Jockie sit vas aan die modder en die leeu sit in wag en kyk vir hom. Nie sê kwee op hom uit. Ach, nie leus om in geval voor. So nie met raam hy volk een bokkie te vang. Oh, sies. Nou, wat drink hy om? Jesus, volk my feestbak. Wat het hy nou gesluk? Hy die bokkie doodgemaak. Of hy help hom uit? Hy help hom uit, neem het af. Ek weet dat hy flik my leus die ding van. Hy skop nog maar lees. Och, hier weet jy. Nou, frikken seekoei. Waar gaan die lees, Emile?